Man kann auch schießen. Ja, das haben Arbeit. That's the closest I've ever shot at. Het was nou lekker. Ik heb nie gedink dat gaan ooit in my lewe gebeur. Dit gaan. Ja. My twee seuns. Nee, wat ek skiet min. Ek gee altyd die ander mense kans om te skiet so. Dit is my lekkerder om iemand te vat om te skiet.